Ek is Hannes Lee. Ons boer in die Sitsikamma so 30 km buitenkant Humansdorp. Ons melk so 1000 koeie. Gewoonlik wanneer die wind vreeslik baie waai en het baie reën, is daar gewoonlik kragonderbrekings. Dan is jou waterpompe af. En wanneer jy dit agterkom, is jou reservoir gewoonlik leeg. Kestrel het vir my die regte windturbine met die regte pomp vir die hoeveelheid water wat ek daar uitkry aanbeveel. Van dat ek nou my windturbines op is, is ek eindelijk blij as die wind waai. Soos mense kan sien, die dam is lekker vol, die beeste het genoeg water, die diere het mooi goeie water. Die hyene by die melkstal is beter omdat ek beter skoner water gebruik.